It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Kom aan, loof die Here, want hy is lewendig. Hy is gesond. Hy is wel vanoggend en hy is hier en hy lewe binne jou en hy lewe binne my. Amen. Amen. Sjoe. Ek wil sê daar's niks meer nodig om te preek as net dit vanoggend. Dat Jesus binne in ons leef. Maar wie God het sy woord vir ons gegee sodat sy woord ons lewendig kan hou. Sodat sy woord ons kan aanhou bemoedig en sy woord ons kan aanhou kom stig in die gees van wie God is. Amen. Jy hoef nie bang te wees nie. Hy is daar. Staan jy? Hy is reeds daar. Daar waar jy wonder, hy is reeds daar. Is dit nie lekker om te weet dat God reeds daar is nie? Besorg jy jouself oor waar gaan daai wees? Hy is reeds daar en hy wag vir jou daar. En hy kan nie wag dat die tyd aanbreek dat jy daar kom nie. Maar van hier tot daar is daar 'n stuk lewe wat ons moet lewe tot eer en verheerliking van die naam van God. Amen. Kenan, you can put on the slideshow. Ons begin vandag met hierdie ding, vergeet. Wie van julle vergeet goed? Wie van julle wens julle vrouens wil party goed vergeet? Wie van julle wens julle mans wil party goed vergeet? Ja. Ons moet eerlik wees mekaar. Ek vergeet dat my vrou eintlik 'n mean mens kan wees. Want sy maak my skrik. En op tye wanneer ek het nie verwag nie, ek vergeet dat sy so mens is. Sy vergeet dat sy so mean streep in haar het. En een oggend maak ek nog vir almal, jy weet, dis die tipe mens wat ek is. Ek het die Here in my hart. Maak ek vir almal in die huis Milo en ek sit vir, en ek is besig vir klaar vir ouma koffie gegee in die bed en klaar vir die tweeling Milo gegee want hulle spring vroeg op en gaan klim by ouma in die bed, klaar vir hulle Milo gegee en ek maak vir my vrou 'n heerlike koppie koffie en gooi altyd vir haar eers 'n bietjie Coke Zero ook in want sy hou eers daarvan om 'n bietjie Coke Zero af te sluk en terwyl ek in die yskas is, gaan julle nie glo nie, ek maak die yskas deur oop en daar is 'n Rolo chocolate. En ek vat twee blokkies van hierdie Rolo chocolate, want ek wil net my bloedsuiker bietjie opkry so vroeg in die oggend, soos julle almal weet. En ek druk hierdie twee blokkies sjokolade, Rolo, ronde blokkies in my mond. En nou het ek die koffie en ek het die Coke Zero so in die hand en ek kom so omgestap. En toe ek om die hoek gegaan, maak my vrou, jy weet, jy skrik as iemand sê, wa. Maar my vrou het vergeet van wa, sy maak snaakse geluide. Het is so, of ek weet nie, wat het jy daai dag gedoen? Ek kan nie. Sy daai dag net so poof gemaak van om die hoek. En ek het, nou moet jy weet, ek het warm koffie en ek het, nou is ek hier, en my mond is vol chocolate, ek kan nie eens roep om hulp, kom help, blyf jy, ek vergeet soms, my vrou kan so mean wees. Die week het ek vergeet dat swaartekrag 'n lelike ding is. Ons het vir die kinders karretjies gemaak en ek glue gun die karretjies onder. Rudy is besig om voor te glue gun. Ek dog, ek gaan net in die boks klim om lekker die glue nou vas te trap. En toe ek uit die boks uit wil klim, toe hak my toon so aan die boks se kant vas. En swaartekrag is besig om my neer te trek met 'n spoed. Hulle sê 'n groot bal en 'n klein bal val ewig vinnig van bo af. Ek dink dis die waarheid nie. Ek dink die groter balle val definitief vinniger. En langs waar ek val, ek net sê, ouma Marais sit daar almal, want hulle is baie geïnteresseerd in dit wat ek en Rudy doen. Ek meen, Rudy is hoofman oor net my. En sien julle die klavierstand waar daar staan? Achter my waar ek val is Marie se klavierstand. Daar klavier is gelukkig nie op hom nie. En ek wil die klavierstand vat, en toe ek hom vat, toe sê swaartekrag, jy is baie swaarder as die klavier, toe gaan hy ook af. En ek besluit voor daai ding onderkom en daai eisters mekaar so kry en my vingers gaan afknyp daarso, gaan ek eerder los. En ek sê, Here, ek gee hierdie val oor in u hande. Julle gaan nie glo wat doen die Here nie. Hy laat my val so teen die kant van 'n kas en hy skuur my heeltemal. Ek is potblou pers hier. En ek val. My vrou lag. Sy weet nie, het ek 'n nier geskeur, dokter Karel, of enigiets dergeliks nie. Sy lag vir my.
en alsof dit nie genoeg is nie, sê sy, wacht, laat ek net een wet wipe gaan kry, en sy gaan kry een wet wipe, en waar ek seer is, hier, so kom sy, en sy kom smeer Dettol op hierdie pyn, en het brand. Vergeet soms dat swaartekracht nie meer my vriend is nie. Die woordjie vergeet, kan nou in die moeilikheid bring. Wie van julle het al vergeet om per ongeluk vir 'n toets te leer? Het rarig met my gebeur. Ek weet nie hoekom nie, want altyd as ek die kamer vlaat het, die juffrou gesê, waar skryf ek eksamen en wanneer? Dan is ek net nie daar gewees nie. Dit het met my al gebeur. Ek het al per ongeluk vergeet om my huiswerk te doen. Vergeet kan nou in die moeilikheid beland. Is dit nie waar nie? Ons vergeet kan ook een goeie ding wees, nie net altyd een slechte ding. En ek wil graag vir ons hierdie skrif lees in Filippense 3. Hoor wat staan daar in Filippense 3. Daar staan, broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Hoor mooi wat sy, ek vergeet die dinge wat agter is. Is dit nie mooi nie? Waaroor praat hy? Kom ek verduidelik vir julle gou dit werk. Ons het 'n gemeenskaplike vyand, en weet jy, hierdie gemeenskaplike vyand, sy grootste vrees is, dat jy moet besef wie jy is in Christus Jesus. Want die oomblik wanneer jy weet, wat is die autoriteit wat jy het in Christus Jesus, dan het hy verloor. So hy kom en hy kom verkondig, want dit is wat die woord sê, hy is die vader van leens, en hy verkondig leens aan jou, van dag 1 af. Kom verkondig hy leens, en die leens wat hy jou wil kom, laat glo is, dat jy minderwaardig is, dat jy nie goed genoeg is nie. Wie van julle weet waarvan ek praat? Wie van julle het al in jou leven gevoel, ek dalk sê ek nie goed genoeg nie? En in my leven het die vyand baie gekom, want wie wat, hy het geweet wie ek is, hy het geweet wat God oor my leven kom uitroep het, hy het geweet die profetiese woord wat daar oor my leven en oor ons bediening en als, en hy het alles in sy vermoë probeer om dit te stop. En hy wil dit met jou ook doen. En daar sekere dinge wat in ons lewe is, wat gebeur het, wat ek op 'n stadium in my lewe moet sê, ek moet hierdie goed vergeet. Dit wat met my gebeur het, moet ek vergeet, en ek moet dit vergewe, ek moet dit vryspreek, ek moet dit let go. En ek wil volgend jou sê, wanneer jy vergeet, of wil vergeet, is daar iets anders wat jy moet leer. En ek kan nou ingaan, ek wou graag bietjie dieper ingaan, net in die woordjie vergeet. Maar hoor gegooi, om te vergeet, moet jy kies om dit te los. Weet iemand sê altyd, jy weet, ons moet vergeet, vergewe en vergeet. Nou, ek sê robot nie, ek kan nie altyd net delete druk nie. Party goed onthou ek, want hy seer het my gemaak onthou, dat ek nie weer seer kry nie. Soos met ander woorde, in my hele lewe sal ek nooit weer in 'n boks klim nie. Maar dis hierdie boks wat my seer gemaak het nie. Dis die swaartekrag. So ek kies om swaartekrag vry te spreek en te sê ek vergewe jou want jy is nie so sleg nie, want kyk jy hou jy my plat op my voete op die aarde. Reg op die keer. En dit is waar dit gaan, kerk. Dat ons partykeer net moet vry spreek en vergeet dit wat agter is. Ek weet nie wie van julle in die weermag was nie, maar in die weermag, een van die grootste sporte in die weermag is toutrek. Toutrek is 'n groot ding gewees. Maar ek het ook agtergekom, toutrek is nie 'n man se maat nie. Jy kan daai tou trek. Daai tou kry nooit seer nie. Maar my hande wat daai tou vashou, kry seer. Ek sien iets van julle wat nou sien waar jy en ek met hierdie ding op pad is, en ander ouens wat wonder waar jy en ek met hierdie ding op pad is. Die tou kry nooit seer nie, maar die tou, sonder die tou, wil ek vandag vir jou sê, kan ons die tou trek nie. Daai tou kry nooit seer nie, maar my skouers, my knieë,
my, weet julle hierdie biltongseenings hier achter in jou rug, hoe kan touwtrek dit seer maak? Weet, dis 3 dieklovlams die volgende ochend, anders kan jy die bed uitrol nie. Touwtrek is nie manse maat nie. Ek wil vandag vir jou sê, Jezus het gedoen wat hy moes doen. En wanneer jy hom wil dien en aan hom wil vashou, hy kry nie seer nie. Ek wil vandag vir jou sê, ek en jy kan seer kry. Maar hy is nie gemaak om net deel te wees van jou leven nie. Hy is gemaak om in beheer te wees van wie jy is. Kijk gauw gedaan so, sometimes holding on, there's more damage than letting go. En baie keer hou ons so vast aan dinge. Laat naderhand jou hande so seer is en jou lyf so seer is, maar ons hou vast aan die verkeerde dinge. Want wanneer jy vasthou aan Jesus en hy regtig, dit is waarin jy vasthou in die lewe, sê hy, my las is en my juk is, gaan dit jou seer maak? Kry jy soms seer? Hoekom? Want ons sleep onnodige baggage saam met ons. Dinge wat die Here sê, let it go, vergeet hierdie dinge. Ek onthou, as ek klein seentjie het, ek gedink, ek het by kleuterskool gespeel, ek was in Kabouterland kleuterskool gewees in Orkney. En ek was daar vir 2 dae, en toe sê ek vir my ouma, ek gaan nooit weer soen toe nie. Want hulle vir my vraag, wie is jou pa? Waar bly jou pa? En ek nie weet waar is my pa nie. Toe spot hulle my. Wie van julle is al gespot? Dis 'n klein seentjie. En weet wat, net daar het ek nie gehou van kleuterskool nie. Dankie Here, kleuterskool was nie verpligtend nie, anders sou ek nou nooit matriek gemaak het nie. Ek het geweier. En ek het vasgehou aan hierdie ding dat my pa seker nie vir my lief nie en daarom wil hy nie huis toe kom nie. En ek het vasgehou aan daai ding. En toe ek groter word, het ek vasgeglo dat my pa die een is wat nie daar is om ons te straf. Het ek gewens, hy was nie daar. En was daar hierdie leens wat oor my lewe die heeltyd was. En weet wat, toe ons het getrek, welkom toe en so in 'n groot ding gebeur, en iewes skielik is my pa en my ma en ons almal se name in die koerant, en ek kom by die skool en is 'n groot ding in die hoërskool wat mense van jou dink, ek weet nie wie van julle dit weet nie, en ek hoor 'n meisietjie sê vir die ander, jy moet maar versigtig wees vir hulle, hulle is maar white garbage. En ek begin voel, ek wonder wat ek is, ek wonder, is ek rarig so sleg? Sekere dinge kom val in my hart waar ek voel, yes, ek voel minderwaardig. En ek het niks om op te staan sonder om agter my vuiste te staan te baklei, en dan is hy ook altyd in die moeilikheid. Daar's dinge in my lewe wat gesê is oor my, wat ek gehoor het, wat ek gaan self besluit het om aan vas te hou. Ek was in graad 12 of in matriekklas in die B-klas. Nie op grond van dat ek my punte B standaard was nie, maar op grond van dat ek nie rekeningkunde gehad het nie. Die wiskunde skynat en rekeningkunde was almal in die A-klas. Ek het wiskunde skynat en aardrykskunde en daai goed. So toe beland ek in die B-klas. En toe hulle kies vir hoofseun, toe is ek een van die 3 name om te kies vir hoofseun, en die A-klas stap verby en sê, kan julle glo daar's 'n ou van die B-klas se naam om gekies te word as hoofseun? En ek hoor dit en ek voel, miskien is ek B-gehalte, miskien is ek substandard, miskien is ek nie goed genoeg nie. Kom aan, wie van julle weet sulke goed het in jou? Ek kom maak my lewe oop, ek wil jy moet hoor. Die goed het in my gees geval, die goed het op my ore geval, ek het dit geglo, ek het aan hierdie goed kom vashou. Gaan die universiteit toe. Al wat ek weet is, ek kan rugby speel. Ek speel rugby. En wie wat, die coach kom na my toe en hy sê hierdie ding, hy sê, ek weet nie hoe nie, jy is kleiner as ons kramskakel, maar jy gee nie om seer te kry nie. En hy noem hierdie ding, hy sê, jy is die domste rugby speler wat ek ken. Want jy gaan kop en alles eerste in, en jy gaan,
Ek dog, ek weet nie, is dit 'n goeie of 'n slegte ding? Hy is nog in die span. En hy sê, jy is die domste rugbyspeler wat ek ken. Jy moes eintlik 'n voorry gewees het. Wel, vandag lyk ek soos 'n voorry, dis seker sy skuld, maar dit spreek hom vry. Hierdie goed, en weet wat, ek besef, dat op grond van al hierdie dinge wat in my lewe, al in my gees kom land het, en ek seer voel binne, gee ek nie om kop en skouers eerste in te gaan nie, want as ek buite seer kry, is dit maar net hoe ek binnenkant voel. Kom aan, weet julle waarvan ek praat. Ek gaan op 'n jeugkamp, saam met pastoor se seun. Gee my hart vir die Here, ek hoor Jesus het my lief. Ek sê, Here, ek is nie goed genoeg vir wie U is nie. En ek hoor die pastoor staan daarvoor, hy sê, jy mag dalk vandag dink jou sonde is te veel. Maar die Here sê, kom na my toe, ek wil dit wegvat. Ek sê, Here, ek wil dit hê. Kom vat weg al hierdie seer, kom vat weg al hierdie vuil in my lewe. En ek gee my hart vir die Here op grond dat ek dink, nie dink ek is genoeg nie, op grond van dat ek dink, ek is nie genoeg nie. Kom gee ek my seer, my minderwaardigheid en als, dit het my nie laat beter voel na die tyd nie. Na die tyd het ek gevoel, dalk is ek selfs nie eens goed genoeg om kind van God genoem te word nie. Pastoor roep my uit, hy sê, moenie links en rechts kyk nie, is in my Bybel geskryf, hou jou oog gefokus op die Here, jy gaan bediening toe, jy gaan al die goeders, ek begin weghardloop, ek sê, Here, wanneer ek eendag in die bediening moet staan, sal ek die grootste gemors daarvan maak, dat ek eerder weghardloop. Ek sing Vrystaat Jeugkoor, ek sien vir Marley daar, en na sy een vriend van my, na aanhalingstekens daar, en ek sê, Jesus, ek hou van hierdie meisie, hy sê, moet nie vir haar gaan nie, want sy is high society. Wat hy eintlik sê, is juist low society. En hy ding val in my hart, en ons like toe mekaar in ons verhouding, maar die dag toe ek besef, ek moet haar vra om te trou, toe besef ek, ek kan haar nie vra om te trou nie, want ek is nie goed genoeg nie. En ek sê vir haar, ek wil met jou trou, ek wil by jou wees, maar ek is nie goed genoeg nie. Ek gaan nooit vir jou goed genoeg wees. Wie van julle weet waarvan ek praat, dat hy goed in jou lewe met jou gebeur het? Dat daar seer en pyn in hierdie lewe is, waaraan jy kom vashou. Ek wil vanoggend vir jou sê, ek weet, hier's manne en vroue wat hier so sit, wat vandag nog voel, dalk is ek nie goed genoeg nie. Jy sit hier met jou seer, jy sit hier met jou pyn, en jy sit hier die mombakkie op van ek is alright, ek het dit gemaak in die lewe. Maar hierdie skrif sê, vergeet hierdie dinge wat agter is, en strek my uit wat voor is, en jaag die doel om die prys te verkry. Wanneer jy nie hierdie goeders los en achter jou sit nie, sal jy nooit die doel verkry, of die roeping kry, wat God oor jou lewe uitgeroep het nie. Dis tyd dat ons hierdie goeders moet laat gaan. Wie van julle kan staan en sê, daar seer in my lewe, jy kan nou staan, daar seer in my lewe, gaan niks aan jou doen nie, daar seer in my lewe, daar seker goed waarmee ek sukkel, daar is dinge oor my lewe uitgespreek waaraan ek vashou, daar is goed wat dageliks by my spook oor dinge wat oor my lewe uitgespreek is, daar is dinge wat in my lewe met my gebeur het, wat my laat voel, ek is nie goed genoeg nie, en daarom sukkel ek in hierdie lewe, ek kry nie die doel nie, daar is profetiese woord oor my lewe uitgespreek, maar ek kan dit nie vat nie, want I can't let it go. Staan, hou bly staan. Kyk gou vir my, elkeen wat nou staan, ek is jammer, namens die wat jou seer gemaakt het, vanoggend wil ek vir jou sê, ek is jammer, jammer, kan jy jou hand so uitsteek en haar jammer vat, hou vas aan haar jammer, want God het vir jou 'n doel, jy sukkel met jou geloof, jy sukkel om vorentoe te gaan, want jy hou vas, let it go, maar
Maak op je hand, let it go. Let it go. Let it go. Laat hom toe om in jou en deur jou te kom lewe vanoggend. Die fout wat ons maak is van 'n half uur raai goed op en weet wat, ek het ergens in my lewe te gekom en ek het hierdie goed so voor die Here gaan neersit en gesê, Here, ek los dit. Dit het nie gekeer dat daar nie dalk nog seer, maar ek moet vandag vir jou sê, op elke dagelikse basis, moet ek die goeders vat, en ek moet dit net so, let it go. En weet wat, dan strek ek uit, kan jy jou hand net voor en toe uitstrek? Strek net voor en toe uit, en sê, Here, ek strek uit. En Here sê, terwyl jy so uitstrek, kom vat ek jou hand. En ek trek jou voor en toe, die groot roeping, en die doel waarvoor die Here jou geroep het. Waarvoor God jou geroep het, maak oop daai skrif. Het ons nou vals skrif wees, maak oop. Dit waarvoor God jou geroep het, vat het volgende in die geloof. Sta. Paulus is op pad en hy weet dat hy gevangen geneem gaan word en hy weet het gaan bad met hom gaan, hy gaan in die tronk gegooi word, maar die profeet sê in elk geval vir hom, moet nie gaan nie, daar is baie slechte dinge wat voorlê. Slechte dinge het met jou gebeur, slechte dinge gaan met jou gebeur, en een skrif wat aanhoudend in my hart is, aanhoudend, as iemand enig op my grafsteen moet skryf, dan moet hierdie skrif daar wees. Paulus sê, ek weet van al die moeilikheid, ek weet van al die seer, ek weet van dit, maar ek bekommer my glad nie, en ek ag ook my lewe vir myself nie dierbaar nie, sodat ek met blydskap die loopbaan wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtig te getuig vir die evangelie van God, die genade van God. Die evangelie is die verkondiging van die genade van God, dat Jesus ons gered het. En vir my is dit altyd, dat wanneer Christus jou gered het, het hy nie 'n halwe werk gedoen nie. Hy het jou volkome gered. Maar ek en jy moet besef, dat ons is gered. Maar die moeilike ding is, wat pastoor sê volgende, maar ek bekommer my glad nie, en ek ag my lewe vir myself nie dierbaar nie, moes ek my hoeveel male al vermaan het en sê het, jy lieg vir jouself, want jy bekommer jou, sit vlak af, jy bekommer jou, moet nie, en dit is 'n lewenstyl, begin om te sê, ek gaan nie. Amen. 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 Loof die naam van die Heer. Ek wil volgende weer sê dat ding gedraai in jou gees. Let it go. Hou op daan vashou. Van die oomblik toe ek het laat gaan en ek sê, Here, it's no longer I that liveth, but Christ that lives in me and through me. Ek wil vandag vir hierdie ding sê, as die koning van die konings, die volmaakte, nie goed genoeg was, nie, laat hom gekruisig, jy sal nooit goed genoeg wees nie. So hou op probeer, laat hom net deur jou lewe. Ag, dit loutere vreugde. Mag die Heer jou ryklik seën. Ek wil net sê, ek en Marley gaan, nou gaan ons gaan in Nelspruit bedien, en ons werk in 'n preek tyd daar, om ons 'n bietjie meer tyd hier te gee. En ek wil net vandag vir julle sê, ons as 'n gemeente, bietjie meer as 'n jaar terug was het net ons. Bietjie meer as 3 jaar terug was het net ons. En toe het ons begin met 'n Engelse diens. Nou het ons al in Malalane diens waar daar so 50 mense sit op 'n Sondag. Nou het ons al in Nelspruit diens waar daar 40, 50 mense sit op 'n Sondag. Ek wil net vir julle dankie sê dat julle verstaan dat dit gaan oor siele.
mag die Heere julle seën. Vanaand sien ek uit om saam met julle hier te wees, saam met julle te bedien, saam met julle te kuier, saam met julle broodjies te eet en koffie te drink. Ek wil jou nooi, kom wees vanaand hier. Ja, jy wil nie geweet, hier is kos in die aande nie, ne? Raai wat, dis gratis. Dis gratis. Ek geef op pastoor Rudy om af te sluit. Mag die Heere u ryklik, ryklik seën. Dankie pastoor Dupie. Kom sluit net ons oë. Hemelse Vader, Here, dankie vir 'n wonderlike oggend, Here, waar ons in teenwoordigheid kan wees. Here, dankie Here vir die almagtigheid, Here, die grootheid, Here, in die guns oor ons lewens. Here, ons kom vanoggend, Vader, as 'n gemeente bymekaar, Here, net om vir u dankie te sê. Here, ek kan dankie sê wat gebeur het al in ons lewens, Here, en wat nog gaan gebeur. Want Here, baie keer is ons so gefokus op die teleurstelling en ons so gefokus op die ontevredenheid van ons verlede, dat ons het die vrede in ons toekoms nie. Here, ek vraag Here, dat jy ons wil kom seën vanoggend, Here, met daai moed, Here. Here, met daai wysheid, Here Jesus Vader. Here, selfs Paulus sê, alles wat met my gebeur het, al die negatieve goed my gebeur het, sal ek gebruik om die koninkryk van die Here groter te maak en te vereer. Want Here, mag dit net deel wees van ons getuienis, Here. En ek vraag, Here, ons elkeen sal kom seën vanoggend, Here, ons harte sal kom bless. Vader, Here, mag ons met u teenwoordigheid, Here, waar ons wel, wat ons mee in aanraking gekom het vanoggend, Here. Here, mag het ons kom verander in Jesus naam, Vader. Ons bid in u wonderlike naam. Amen. Amen. Kom ons geniet 'n lekker koppie koffie en tee.